Hi, ek is Melinda Bam. Ek is Donnalee Roberts. Hierdie week kuier Donnalee saam met my om te kyk of sy nie bang is om haar hande bietjie vuil te maak nie. Ek het my gumboots ingepak en as jy wil sien waar ons gaan kuier het, maak seker jy skakel in. Vir Visual Poppie net hier op via kanaal 1.7. Ek doen my net mee.